Vriende, dag sê, Koffiekerre 366, Saterdag 27 Maart, en ons gaan vanoggend saam lees dan nou uit Matteus 26, en daar so die eerste 16 verse. Nou, ons kom nou by die laaste 3 hoofstukke van Matteus se evangelie, wat dan nou juis gaan oor Jesus se lyding, sy kruisiging en sy opstanding. En dis mos nou ook waaroor dit in Groot Lydensweek gaan, wat ons volgende week gaan vier. Nou, as jy hoofstuk 26 van Matteus lees, dan fokus hoofstuk 26 hoofsaaklik op die lyding van Jesus Christus. En ek wil graag met jou dan nou saam lees vanoggend wel van hoofstuk 26 vers 1 tot 16. Nadat Jesus oor al hierdie dinge klaar gepraat het, het hy vir sy disippels gesê: "Julle weet dat dit oor 2 dae Paasfees is. Dan word die Seun van die Mens oorgelewer om gekruisig te word." In daardie tyd, dieselfde tyd, het die priesterhoofde en familiehoofde van die volk bymekaar gekom in die woning van Kajafas, die hoofpriester. Hulle het daar saam planne gemaak om Jesus op 'n slinkse manier gevange te neem en dood te maak. Hulle het egter gesê: "Nie op die fees nie, sodat daar nie oproer onder die volk kom nie." Vers 6. Terwyl Jesus in Betanië in die huis van Simon die Malaatse aan tafel was, het 'n vrou by Jesus gekom met 'n albasterfles baie kosbare reukolie en dit op sy kop uitgegiet. Toe die disippels dit sien, was hulle verontwaardig. "Waarom so verkwisting?" vra hulle. "Mens kon die reukolie vir baie geld verkoop het en dit vir die armes gegee het." Jesus het dit gemerk en vir hulle gesê: "Waarom maak julle dit vir die vrou moeilik? Sy het 'n goeie daad aan my gedoen. Die armes het julle altyd by julle, maar vir my het julle nie altyd nie. Deur hierdie reukolie op my liggaam uit te giet, het sy my voorberei vir my begrafnis. Dit verseker ek julle, oral waar hierdie evangelie in die hele wêreld verkondig word, sal daar ook vertel word wat sy gedoen het, tot 'n herinnering aan haar." Toe het een van die 12 disippels, die een wat Judas Iskariot genoem is, na die priesterhoofde toe gegaan en gesê: "Wat sal julle my gee as ek sorg dat Jesus in julle hande kom?" Hulle het hom toe 30 silwer muntstukke betaal. Van toe af was hy op die uitkyk na 'n geskikte geleentheid om Jesus te verraai. Interessante gedeelte, vriende. Vers 1 tot 5 vertel vir ons van hierdie 2 gesprekke wat plaasgevind het, half dieselfde tyd, waarskynlik op daardie Woensdag voor die Paasfees. Die een is tussen Jesus en sy disippels, waar hy dan met die disippels praat en hulle begin om die Pasga te reël, die Pasga maaltyd te reël. Dit was 'n groot fees in die tradisie gewees, te sê maar waar gaan ons die Pasga maal hou, wie gaan vir wat verantwoordelikheid neem, so daardie reëlings vind plaas. En dan die tweede gesprek wat plaasvind, is tussen die leierpriesters en die familiehoofde, wat eintlik ook veronderstel is om reëlings vir die Pasga te tref, maar hulle kom in Kajafas, die hoofpriester se huis bymekaar, en hulle beplan, maar waar gaan hulle dan nou vir Jesus gevange neem, sodat hulle hom kan doodmaak? Nou net nie op die fees nie, want hulle wil hê die volk moet in oproer kom nie. Die ironie van dit is alles, dat sonder dat hulle weet daarvan, speel hulle slinkse planne eintlik in die groot plan van God, in God se hande. Dan in vers 6 tot 13, lees ons dat Jesus saam met die disippels in die huis van Simon in Betanië is, wanneer 'n vrou, en hierdie vrou is waarskynlik Maria, waarvan ons in Johannes 12 lees, die suster van Martha en Lazarus. Maar wanneer hierdie vrou na Jesus toe kom, en op sy kop 'n albasterfles met baie duur, baie kosbare reukolie uitgooi, en hom dan salf daarmee. Nou, mense wat nou vandag dink jy moet olie in jou hare kry, sal dink maar dis nogal snaaks. Die ouens wat iets van baardolie weet, sal verstaan. Dit is 'n olie wat juist bedoel is om 'n mens se hare mee te voed. Die disippels is natuurlik baie verontwaardig oor hierdie vermorsing, en hulle sit en praat, maar hierdie geld kom ons nou baie eerder gebruik gewees het, sodat die armes daardeur kon baat vind. Maar Jesus prys van Maria vir die simboliek wat sy eintlik doen rondom die konteks van sy dood wat nader kom. En dan lees ons in vers 14 tot 16 dat Judas onderneem om vir Jesus te verraai vir 30 denarii. Nou, mense kan wonder hoekom. Judas was mos die ou wat die beursie gedra het. Daar is teorieë daaroor dat Judas dalk 'n bietjie vir homself ook uit die beurs uit gehelp het van tyd tot tyd, en mense sou kon dink dat hierdie vermorsing van geld vir Judas regtig nie aangestaan het, en dat hy dalk besluit het, maar I've had enough, ek kan nie met hierdie saamgaan nie.
Nou 30 denarii vriende is 'n bedrag van in vandag se terme so omtrent R3000. Gewone denarius was 'n dagloon in daardie tyd en as ons dink aan 'n loon van R100 minimumloon wat niemand van ons werkers betaal nie, dan is dit so omtrent R3000. Maar selfs as jy sê jy gee jou werkers R300, dan praat jy van R9000. So op die ou end sit Jesus 'n prys van R9000, Judas 'n prys van R9000 op Jesus se kop. Matteus gee nie vir ons verdere aanduiding van die redes vir die verraad nie. So ek sê daar's baie teorieë daaroor, maar punt is net Judas sê ek sal hom verraai en ek sal 'n goeie tyd en 'n plek kry om dit te doen. Nou, ek kan myself net indink deur watter geweldige rollercoaster die disippels se emosies en natuurlik Jesus se eie emosies ook in hierdie tyd en hierdie gebeure moes gegaan het. Van aan die een kant die opgewondenheid oor die Paasfees wat gevier kan word, maar tog ook hierdie antiklimaks van ja, hy praat heeltyd oor sy dood. En miskien vriende, is dit goed dat ek en jy weer in hierdie komende week iets van daardie emosies regtig ook in ons eie lewe sal beleef. Dat ons met 'n groter stuk dankbaarheid kan nadink oor ons verlossing en wat dit beteken dat Jesus ons nuwe lewe gegee het. Dat ons as sy kinders in hierdie wêreld, as sy disippels voluit moet leef elke dag. Is die implikasies daarvan dat ons, as ek maar so verwysend kan praat, dat ons soos 'n Martha sê, ek gee my alles, ek gee my kosbaarste Here vir u? Of is ons dalk soos Judas wat sê, hierdie tipe van vermorsing, ek kan nie lekker saam met dit gaan nie. Ek weet nie wat is in jou lewe aan die gang nie, ek weet nie wat lê op jou hart nie, maar ek bid saam met jou dat die Gees vir ons sal begelei, om regtig hier in Groot Lydensweek dan ook opnuut na te dink oor die implikasies van Christus se lyding, sy kruisdood en sy opstanding, ook vir my en jou lewe van elke dag. Kom ons sit so dan met ons saam. Vader, baie dankie dat ons ook vanmôre vir u kan stil raak op hierdie Saterdagoggend, dat ons kan weet u is hier, u is by ons elkeen, u vou vir ons toe in die liefde en die genade, maar Here ook, u het vir ons 'n roeping om uit te leef. En in hierdie tyd waarin ons is, in die kerklike jaar, hier kort voor Paasfees, is dit ons gebed, dat u opnuut vir ons sal begelei om te weet, te besef, wat u regtig deurgegaan het, terwille van ons. En dat ons daarom met 'n hernuide stuk ywer en oortuiging ook sal gaan leef, om te sê, ons is bereid om u pad ook in hierdie wêreld te loop. Seën vir ons, Here, ons bid dit in u naam. Amen. Vriende, ek hoop jy het 'n lekker Saterdagoggend. By my en Johannesburg is, wel, meeste goed wat ons kon gedoen rondom die pakkery. Ons is van plan om sommer net bietjie rustig te wees vandag, so vir oulaas 'n bietjie in Pretoria rond te loop en ons gunsteling plekkies by 'n koffietjie te gaan drink of ietsie te gaan eet en reg te maak ook om môre die woord van die Here te kan bedien. Wat jy ook al doen, geniet dit, maar belangrikste, geniet eers daai bekertjie koffie. Ons sien mekaar dan maandagoggend weer. Mooi loop.